Ja, en 'n lekker hartlike Vrydagmôre groet vir jou, né? Die naweek lê voor ons uitgestrek. En omdat ek 'n nuuskierige mens is, sou ek graag wou geweet het wat elkeen van julle hierdie naweek gaan doen. Want jy sien, dit wat ek en jy die naweek gaan doen, die manier hoe ons gaan optree, die manier hoe ons gaan dinge sê, het baie keer te doen met wat is hier in die binnekant? Wie is ek? Wat doen ek? Jou selfbeeld en jou gewoontes, jou maniere, jou geite, jou dingetjies loop gewoonlik so hand aan hand. En as jy een verander, verander jy die ander. En dit is eintlik maar hoe dit is. Maar ek hoop, ek vertrou, ek glo dat wat jy ook al doen, wat jy ook al gaan sê, wat jou maniertjies en jou geite en al jou dinge die naweek ook al gaan wees, dat dit nie die lamp van Christus, die lig van God in jou binneste sal laat kwyn nie. Dat jy nog steeds teen Maandag geken sal word as die karakter waaraan toegeskryf is, die sout van die aarde. Here, dankie dat die karakter van Christus binne in ons verander baie van die dinge, hoe ons dink, doen of sê. Baie dankie dat ons die lig van die aarde kan wees en die sout van hierdie aarde. Amen. Baie lekker naweek vir jou. Geniet hom. Bye bye.